So, hierdie is dan nou een bespreking oor die Angus koeiwaarde en ook oor julle genetische verslag. So, ek gaan met die basisse goed begin. Partij van die goed mag van julle al reeds weet, maar dit is net om ons allemaal mooi op die selle bladsy te kry. En begin, man, hoekom gebruik mens bladpunteelwaardes? Hoekom kan jy net jou diere selekteer deur hulle te kyk en die mooiste een uit te soek nie? En dan wat is die beginsels van teelwaardes, hoe word het beraam? Dan die nieuwe teelwaardes wat jullie gekry het, is die teelwaardes van vrugbaarheid, is een baie interessante en een baie ingewikkelde onderwerp, wat ek net so die basisse goed vir julle van gaan verduidelik. En dan die koeiwaarde, en dan kyk ons ook naar die genetische verslag, en dan het ons een navraag gekry van oom Jan de Wet, en ons gaan een bietjie kyk op Beefpools, hoe ons diere soek. So, hoekom het een mens blad gebruik in teelwaardes? En die grootste rede daarvan is dat bijvoorbeeld die dierse gewig word bepaald deur sy omgewing, hoofsakelik sy voeding. Soos hulle sê, good feeding can hide bad breeding. En as jy dier net so kyk en hy lyk baie mooi en hy is in goeie kondities, nie te sê hy gaan weer sulke kalers steel nie. So die basiese ding van hoe een dier lyk word bepaal deur sy omgewing en ook sy genetika. So het ons 'n maarkoe en 'n vetkoe en hierdie maarkoe sy kondisie word bepaal deur die omgewing waarin sy was, maar daar's ook 'n genetiese komponent. En net soos hierdie vetdier het was dalk in 'n goeie omgewing en maar daar is ook een genetische component wat op die ou einde die dierse fenotype bepaal. So die teelwaarde slaan terug op hierdie genetische deel. En met ander woorde, dit gaan vir jou sê, hoe gaan die dier teel op die ou einde? Wat sy nut gaan hy wees in jou kudde? En dit is baie, baie belangrik dat die mens wel besef dat het die genetische component is wat hierdie teelwaarde vir jou aandui. So ons moet, so julle kan nou sien, ons moet die genetische komponent skei van die omgewing. En dus, teelwaardes kan jy net beraam op diere wat gemeet is. Twee baie sterk komponente is, die dier moet gemeet of geweeg wees, en sy stamboominligting moet bekend wees. So, hier het ons drie bulle, en ons het hulle nageslag, en die nageslag is in drie verskillende contemporêre groepe gemeet. En julle kan sien, die gemiddeld van hierdie groepie was maar 160 kg, die speenkalers, en hierdie ene was 240 kg. En jy kan sien, dit is 'n omgewingseffek. Hierdie omgeving was baie beter, dus hoekom jy hier swaarder speenkalers gekry het, en hier was die omgeving baie swakker, en jy het baie swak teelwaardes, swak speengewigte gekry. En dan, hierdie ene was gemiddeld. Maar nou, is hier een ander ding wat jy kan sien, en dis waar die stambome inkom, hierdie rooierige bul, sy kalers het altyd bo uitgekom. Hulle weeg altyd swaarder in die contemporêre groep, maak nie saak wat die gewig is nie. En dit beteken, die bul het geen verspeengewig. Sy kalers neig om bo uit te kom, maak nie saak of het een goeie of een slechte omgeving is. En hierdie grijserige bul wat die onder is, wat omtrent wegraak, sy kalers kom altyd onderuit, en hierdie swart bul is relatief gemiddeld, en dis waar die teelwaarde dan beraam word. Daai bul sal 'n hoër teelwaarde kry vir speengewig, want sy kalers kom swaarder uit, hierdie een kom onderuit, so hy sal 'n laer teelwaarde kry, daai een sal 'n gemiddelde teelwaarde kry. En dis die basiese beginsels. En julle kan nou sien, hierdie spesifieke kalf, sy fenotipiese gemiddeld op die skaal, gaan baie na wees aan hierdie kalers. En as jy net na die fisiese gewig kyk, dan gaan jy dink hierdie twee kalers het dieselfde genetiese vermoë, maar dit is nie. As jy kyk relatief tot die omgewing waarin hulle was, dan is hierdie bul die swakste, hierdie kalertjies was die swakste in hulle groep, hierdie een was die beste in sy groep. So dit sien jy in die teelwaardes, maar jy sien dit nie noodwendig in die fenotipes. So dis die basiese beginsel van blik. Die dierse gewig word bepaal deur sy genetika en die omgewing.
En ons kry dan teelwaardes word bepaal deur prestasie binne in 'n kontemporêre groep. En stambome is ook belangrik. Het is belangrik dat jou stambome korrek is en dat jy seker is en nie raai wie is 'n dier se ouer nie. So baie keer wil teelers teelwaardes hê vir hulle diere, maar hulle is nie gemeet nie. Die teelwaardes kom nie uit die lug uit nie. Die teelwaardes kom van metings binne in 'n kontemporêre groep en stambome vandaan. So dis baie belangrik dat 'n dier wel metings het om teelwaardes te kan kry. So hoe lyk hierdie teelwaardes? Julle sal sien in julle verslae of wat ook al, mens kry 'n teelwaarde of 'n EBV, se estimated breeding value, en dit is so 'n tipe van syfertjie 7.5 of minus 2.3 of 120 of wat ook al. Dit is redelijk moeilik om te interpreteer. Daar is van julle ouer teelers wat hierdie teelwaardes ken op die punte van julle vingers. En dis goed so, gaan aan daarmee, maar dis baie moeilik om te interpreteer as jy meer as een ras het of as jy kommersiële teeler is, met ander woorde julle kopers, wat nie elke dag met hierdie goed werk nie. En om dit baie makliker interpreteerbaar te maak, het ons doodeenvoudig daai teelwaarde gaan uitdruk as 'n indeks, soos 'n teelwaarde indeks, EBVI. En dis 'n makliker interpreteerbare dier, want ons stel dan 100, die gemiddelde teelwaarde, is gelijk aan die gemiddeld van die lewendige diere. So as jy 'n teelwaarde indeks van 113 sien, dan weet jy hierdie dier is bo gemiddeld in die ras van die lewendige diere vir hierdie spesifieke eienskap. So dit is net makliker om te interpreteer. Daar is ook 'n akkuraatheidswaarde, en dit sê maar net vir jou hoeveel inligting was daar om hierdie teelwaarde te beraam. So 99 is waarschijnlijk een kaaie bil of een bil met baie nageslag, dan kan die akkuraatheid so hoog opgaan. As dit net een kalfie is wat nog net een geboortegewig is, of wat ook al, dan sal sy akkuraatheid in die aard van die saak laer wees. Dit gaan ook afhang van hoe goed hy in sy familie gemeet is, wat sy akkuraatheidswaarde is. So daai gee net vir jou 'n idee van of hierdie teelwaarde op baie inligting beraam is of op min inligting. En as hy natuurlijk op min inligting is, dan kan hy dalk nog verander, of baie verander, maar hierdie ene sal in daai omgewing bly. Het sal miskien 'n bietjie opgaan of 'n bietjie afkom, maar 'n hoë akkuraatheid is daai teelwaarde redelik stabiel. So hierdie teelwaarde indeks het, ek sê, is baie, baie makliker om te interpreteer, waar 100 is rasgemiddeld van die lewendige diere, maar jy sien hier sien die onderliggende klokvormige verdeling. Dit beteken, meeste van die diere in die ras is gemiddeld. Hoe meer jy na die extreme toe gaan, hoe minder raak die diere wat extreem is, of extreem aan die een kant of ekstreem, met ander woorde ekstreem hoë speengewig of ekstreem lae speengewig, raak al hoe minder. Meeste van die diere is tussen 90 en 110. En dis 'n doodgemiddelde dier. 'N mens hoef nie, daar is niks verkeerd met die dier, kan ek maar sê, jy weet, dis waar die ras is. En oor algemeen is 'n rule of thumb tussen 80 en 120 indekse is nog heel aanvaarbaar. Asseblief nie dink as 'n dier se teelwaarde indeks 100 is, dan sy aanvaarbaar, en as hy 99 is, dan moet jy omslag nie. Dit is nie so nie. 99 is nog baie na aan 100, en dit is 'n gemiddelde dier, dit is nie 'n probleem daar nie. Chanel, jy moet maar stop as daar enige vraag is. Dit is reg, ek sal so maak. Ok, so hier is ons nou net voorbeelde van hoe hierdie teelwaardes lyk, wat julle nou sien in julle verslae. Ek het nou sommer tweetjies hierso gesit. Hierdie, kom ons kyk na speengewig. Hierdie teelwaarde indeks is 88, met ander woorde dis 'n laer of 'n ondergemiddelde speengewig. Dis 'n kleiner speengewig. En 108 is aan die bokant van gemiddeld. So hierdie, as jy hierdie twee diere in dieselfde kampie sit, gaan hierdie vir jou swaarder speenkalf gee as daai een.
precies wat die speengewig gaan wees, gaan afhang van hoeveel jylle voer, maar in vergelijking gaan hierdie vir jou, hierdie dier het een genetische vermoe vir een swaarder speenkalf sien oor die ene. Ons het hom ook so gestel dat bokant 100 is in die meer gewenste richting. So as ons nou kyk na geboortegewig, jy wil nie swaarder geboortegewig hê nie, jy wil eerder ligter geboortegewig hê. So 106 beteken 'n ligter geboortegewig. Dit vat 'n bietjie tyd om aan gewoon te raak, maar as jy so aan gewoon te raak, dan werk het eintlik baie goed. So hierdie is 'n buitengewoon ligte speengewig, wat jy sou verwag van 'n ligte speenkalf, né? So hierdie een is bogemiddelde speengewig en 'n groter kalf by geboorte, wat jy ook sou verwag. Hierdie dier het nie baie melk nie, hierdie dier het baie melk, 12 maande gewig, hier so kan jy nou sien, kleiner by geboorte, kleiner by speen, kleiner by 12 maande, nogal by volwassen gewig is dit 'n groter dier, dit is nogal heel interessant, so hierdie is 'n koe wat heel wat groter is by volwassen gewig, maar sy speen 'n kleiner kalfie, dit is nie rarig wat jy wil hê nie, hierdie enetjie is baie beter, sy is bietjie onder gemiddeld vir volwassen gewig, maar sy speen is swaarder kalfie, so jy kan sien hierdie verhouding is 'n bietjie beter. En nou sien jy hier is 'n heeltemal, wag, miskien moet ek gou vra, is daar enige vraag? Is julle allemaal nog alright? So hier kan jy nou sien, hier is nou 'n hele klomp teelwaardes, en 'n hele klomp syfertjies, waarvoor moet jy selekteer? Wat is op jou eind belangrik? En ongelukkig is seleksie van vleisbeeste nou nie meer so eenvoudig nie. Jy selekteer net vir die swaarste speenkalvers. Daar gaan jy nie. Dit gaan vir jou probleme gee as jy net vir swaar speenkalvers selekteer. As jy bijvoorbeeld die swaarste speenkalf billetjie uitselekteer om 'n bil te wees, kan het ook wees dat hy so swaar is omdat sy ma nie gekalf het die vorige jaar nie. So, jy moet maar aantekening doen dat jy weet sy ma het nie gekalf nie en kyk na die teelwaardes. As jy net vir swaar speenkalvers selekteer, dit is net jou uitsette. Jy gaan ander goed ook verander, né? Swaarder speenkalvers eet meer, vreet meer, hulle die koeie het meer voer nodig, dit beïnvloed jou draakrag. Die grootste probleem wat jy waarskynlik gaan kry is geboortegewig, soos wat seleksie vir swaarder speengewigte toeneem, maak jy die geboortegewigte ook swaarder en dan kan jy kalfprobleme kry. So jy moet eintlik selekteer vir swaarder speengewigte, maar die geboortegewigte ook in toom hou. Koeigrootte neem toe, 'n groter speenkalf het meer melk nodig en als ek goed, dit het ook 'n effek op vrugbaarheid as jou koei te groot word en jy op die ou einde nie genoeg kos het bijvoorbeeld vir 'n baie groter koei nie en dan kan sy ook oorslaan. So, die beginsels van die moderne vleisbesteling sê vir jou in die eerste plek, die dier moet geneties pas in jou omgewing. Dit help nie, jy het die verkeerde ras of die verkeerde grootte dier in jou omgewing en jy met die diere baie bijvoorbeeld baie voer om hulle te kry om te kalf nie, kry dan eerder een dier wat geneties pas of geneties werk in jou omgewing en selekteer eerder op die totale dier, met ander woorde meer as een eienskap. En nou raak dit nogal ingewikkeld, jy het nou gesien hoeveel teelwaardes is daar en partij met op en partij met af en dan raak dit baie ingewikkeld, maar op die ou einde moet jy dier selekteer wat goed werk in jou omgewing ten opsigte van al die eienskappe, met ander woorde vrugbaarheid, aanpasbaarheid, lekker swaar speenkalvers wat jy kan verkoop, en natuurlik funksionele doeltreffendheid. Ek gaan nie verder daaroor vreeslik praat nie, want hierdie gaan meer oor die produksie eienskappe, maar funksionele doeltreffendheid is ongelooflik belangrik. Dit help nie, jy selekteer 'n bil met wat bijvoorbeeld baie, baie goeie teelwaardes het nie, maar sy hakke is te reg op en hy kan nie jou koeie dek, dit werk ook nie, sy bek is skeef en hy kan nie vreet nie, so funksionele doeltreffendheid is baie belangrik, die dier moet
functioneel doeltreffend wees, met ander woorde, as dit 'n bil is met jou koeie, allemaal kan dek, en so dit is ook iets waarna julle gaan kyk, maar wat nou nie binne vandagse kursus val nie. So om op te som, jy moet op 'n klomp eienskappe gelyk selekteer. En jy moet min of meer weet watter tipe dier wil jy in jou omgewing hê. So nou, waarvoor selekteer ons? Ons wil 'n perfekte koe hê, want die meeste van die diere op jou plaas is koeie en dan sal hulle nou almal soort van perfek is, gaan dit nogal baie help. En die bil wat jy selekteer, moet op die ouend vir jou perfekte koeie teel. So wat is 'n perfekte koe? En die eenvoudigste definisie daarvoor is 'n koe wat elke jaar kalf en die kalf bring vir jou geld in. So dis 'n aanvaarbare steenkalf. Dit help nie, sy is verskriklik vrugbaar. Sy is kalf elke jaar, maar sy maak nie een van haar kalvers groot. So minstens het jy elke jaar 'n kalf nodig en die kalf moet iets wees wat jy met jy moet die kalf kan verkoop of geld kan maak uit die kalf uit. So as jy daai nou omsit na teelwaardes toe, dan is 'n koe wat elke jaar kalf baie vrugbaar. Sy moet maklik kan kalf. Dit help ook nou nie met die veearts uitkry om elke keer die kalf uit te trek. So, sy moet vrugbaar wees, sy moet maklik kalf. Sy moet 'n swaar kalf speen en sy moet genoeg melk hê om daai kalf. Dus in ander woorde, die kalf moet sy eie genetika hê om swaar te wees op speengewig en sy moet net genoeg melk hê om daai kalf daar te bring. Dis nogal belangrik dat dit op die ou einde vleisbeeste is en nie melkkoeie nie. So sy het nie te veel melk nodig nie. Te veel melk is 'n mors van energie. En wat nou genoeg melk is, is nou nie altyd so maklik nie. Maar die beginsel is, sy moet genoeg melk hê om daai swaar kalf tot sy optimum potensiaal te kry vir 'n swaar speenkalf, maar nie te veel nie. En as hy te min melk het, dan gaan hy ook nie so swaar wees as wat hy wat jy graag sou wil gehad het nie. En dan moet sy 'n lae onderhoud hê. 'N lae onderhoud beteken sy vreet nie te veel kos nie. Sy het nie te veel energie uit die stelsel nodig om haar lyf te onderhou, kan jy maar sê. En onderhoud meet ons met koei grootte en koei gewig. Dit is iets wat 'n mens maklik kan weeg en dit gee jou al klaar baie goeie aanduiding van hoeveel kos sy basies nodig het. En dan wat baie belangrik ook is die verhouding. So jy soek op die ou eind relatief kleiner koei teenoor wat 'n swaarder kalf speel. Die koei kalf onder verhouding is ook belangrik. So dit gaan ook verder in die kursus heel wat uitkom. Elena? Ja? Jy het net gou 'n vraag dat jy net kan duidelikheid stel oor die seleksiekriteria, het nie melkindekse daar bevat nie. Die vraag van Nico was, is dit belangrik? Want hy het nou nie melkindekse daar gesien nie. En hoe akkuraat is die melk erfenis? Daar is 'n melkteelwaarde. En ons sal ook weer by hom uitkom. Hy is nie vreeslik hoog oor erfbaar die melk nie. En ek dink hy so 10 of 15% as ek dit nie mis het nie. Maar so die belangrikheid van melk is maar net, jy moet dit nie verloor nie. Daar moet genoeg melk wees, maar mens moet dit ook nie oorbeklemtoon dat jy op die ou einde te veel melk het. Ek weet nie of dit die vraag beantwoord nie. Ja, dankie. Dit beantwoord die vraag en dan dieselfde punt wat ek net wou uitgeklaar het, is jy weet ek het sekere koeie wat laag is op die melkindeks, maar hulle speen indeks is nie sleg, is eintlik goed. So dis net daai korrelasie wat ek was bekommerd in terme, maar ek meen nie, soos jy sê, erfenis is 10 tot 15, so dit kan oor tyd kan dit verander. Dit beteken nie die koe is sleg. Jy sien nie, as die haar melkindeks laag is en die kalf is nog steeds aanvaarbaar, dan beteken dit die kalf het daai
genetische vermoë vergroei, sy speen direk gaan waarschijnlijk hoog wees. En as sy ma nie genoeg melk het nie, dan begin hy vroeër gras vreet. Want ek bedoel, hy het hierdie gene, hy wil groei, so hy is honger, hy vreet gras. En voor hy speen, groei hy beter op haar melk, want hy is nog een enkel maagdier, as wat hy van gras afgroei. So, sou die ma se melk hoër gewees het, sou hy waarschijnlijk swaarder gewees het. Dit is maar hierdie story werk. Ja. Dankie. Okay. So, al hierdie eienskappe, ne, vrugbaar, makkelijk kalf, swaar kalf, uit een kleiner koei, sit ons dan by mekaar die teelwaardes in 'n koeiwaarde, die logix koeiwaarde. So hoe dit basies werk is, jy het sipwaardes vir vrugbaarheid, ne, wat uit 'n klompie teelwaardes wat gekombineer word in 'n vrugbaarheidswaarde, en jy het hierdie koeikalf kompleks, kan jy maar sê, waar jy die kalf se groeiwaarde het, sy eie vermoë om te groei, die melkwaarde van die ma, wat basis sy kos is, en dan haar onderhoudswaarde, ons sal nou 'n bietjie meer in detail kom met hierdie goed, en dan het ons ook 'n kalfgemakwaarde, of 'n geboortegemakwaarde, waar ons net 'n bietjie van 'n rem sit op die geboortegewig, omdat jy hier selekteer vir swaarder speengewigte, dat jy net die geboortegewigte ook in verhouding hou met die goed. So, hierdie sipwaarde is kalfgemak, kalfgroei, melk, onderhoud en vrugbaarheid word dan gekombineer in 'n koeiwaarde. As ons nou hierdie goed net weer in detail gaan kyk na die vrugbaarheidsteelwaardes, dis wat julle nou niet gekry het, daar is 'n vers vrugbaarheidswaarde met 'n negatiewe druk op, 'n koeivrugbaarheidswaarde wat ook 'n negatiewe druk het, en dan het ons 'n langlewendheidteelwaarde ook daar ingesit. En hierdie drie teelwaardes kombineer ons dan in 'n vrugbaarheidsteelwaarde. So, ons nou bietjie kyk na die vrugbaarheid. Vrugbaarheid sal almal mee saamstem, is 'n baie, baie belangrike eienskap. Jou koeie nie kalf nie, en dan het jy niks om te verkoop nie, en jy met die koeie vir jaar voer. So, vrugbaarheid is baie belangrik, maar dit is 'n baie komplekse teelwaarde of eienskap. Want al wat jy sien is die koeie kalf of sy kalving. Jy het nie hierdie waarneembare normaal verspreiding van party wat 'n bietjie meer vrugbaarder is as ander nie. En dit is eintlik wat jy wil hê vir die teelwaarde beraming, is om te onderskei tussen diere wat bietjie meer vrugbaarder is of bietjie minder vrugbaarder is. So die oplossing daarvoor is om wat hulle noem indikator eienskappe te gebruik vir hierdie. En ouderdom eerste kalf gebruik ons as 'n indikator van vers vrugbaarheid. En TKP, die tussen kalfperiode, gebruik ons as 'n indikator eienskap van koei vrugbaarheid. So ons gebruik die ouderdom eerste kalfmetings om 'n vers vrugbaarheid teelwaarde te gee, en TKP om koei vrugbaarheid teelwaardes te gee. Nog 'n probleem met vrugbaarheid is, jy moet die onvrugbare diere insluit, anders dan gaan jy skewe teelwaarde skryf wat net op vrugbare diere gebaseer is. En as jy sou deklyste instuur, kan ons sien die koei is gedek, maar daar was nooit 'n kalf nie. Maar deklyste het ook sy probleme, so ons het wel maniere wat ons onvrugbare diere optel en instel insluit in die vrugbaarheidsteelwaardes. En nog 'n probleem met vrugbaarheid is, dis eers baie laat in die dier se lewe wat jy dit regtig kan meet. Eers as 'n koe begin kalf, kan jy sien of sy vrugbaar is of nie. En bille eers as hulle dogters begin kalf, kan jy werklik vir hom meet om te sien wat gene het hy. Voor dit is sy teelwaarde afhanklik van sy familie, nou, sy ma en sy halfsusters en sy ouma en so aan. En ook aan sy pa se kant, die inligting is nie so sterk daar nie, maar ons weet eers wat sy gene hy regtig het as sy dogters begin kalf. Die oplossing, en dis een van die sterk drijfvere ook om genomiese teelwaardes te kry, en dit is basies wat jy spesifiek op die DNA gaan kyk, het hierdie bil die vrugbaarheidsteelwaardes ja of nee, en dit insluit
sommer as hy nog jong is, om hierdie teelwaardes sterker te maak, teel hy vrugbare dogters of nie. Maar op hierdie stadium is die vrugbare teelwaardes helemaal akkuraat genoeg om op te selekteer, en hulle kan het regtig met vertrouwen gebruik. Net een beetje van jullie data van die Angus. Hier is die vrouwse vrugbaarheid, wat ons meet met ouderdom eerste kalving. Hier is die fenotypische metings van jullie Angus koeien. En je kan zien, hier is 24 en 36 maanden. Ik heb het maar net een beetje duidelijker gemerkt. En daar is kuddes wat op 24 maanden kalf. En dan dieren wat eerst op 36 maanden. En alles tussenin. Die teelwaardes, onthou, is binnen contemporaire groep. Soos jy jou vers op 24 maanden laat kalf, gaan jy nie hoë teelwaardes noodwendig kry nie. En as hulle op eers op 36 kalf, maanden kalf, gaan jy nie noodwendig zwakker teelwaardes kry nie. Het is nog steeds binnen contemporaire groep. Wat verse het eerste gevat? En een belangrike ding om te besef ook van vers vrugbaarheidsteelwaardes, ons probeer nie om alle Angus koeie op 20 maanden te laat kalf nie. Dis nie die idee van die vers vrugbaarheidsteelwaardes nie. Dis om op te tel wat van die verse is vrugbaarder. En hulle het eerste gevat, hulle daai eerste maand, toe die bil bykom, het hulle gevat. So, dis jou vrugbaarder verse. Dies wat eerst op die tweede of die derde cyclus gevat het, is minder vrugbaar. Dies wat glad nie gevat het nie, sluit ons ook in die analyse. En so vers vrugbaarheid is om die meer vrugbare verse te identificeer. Die idee is nie om allemaal al hoe vroeger te laat vat nie. Dit is een bestuurs aspect wat jy in jou kudde besluit. En baie keer is die omgeving nie so dat al jou verse op 24 maanden kan kalf. So, en as ons kyk na groei koeivrugbaarheid, dan kan ons sien, hier so is TKP1 en die piek hier so vir die Angus is hier so 13, 14, 15 maanden, is die eerste TKP. En nou kan ons sien, TKP2 is vroeger, 12, 13, 14, hoofsaaklik, die hoogste piek is hier op 13 maanden en TKP3 is hier 12, 13 maanden. So, jy kan sien, en is waarschijnlijk omdat die koeie uitgegooi word. Hierdie sterk dieren word uitgegooi. So, soos wat die TKP's aangaan, is dit net die vrugbaarder koeie wat oorbly, en die groot hekkie vir koeie is om in die eerste plek die eerste keer te kalf, en om dan weer te kalf. Daar is die moeilike ding. En dis jou vrugbare dieren wat dit reg kry, en jou minder vrugbare dieren wat daarmee sukkel. En dis wat ons optel vir die teelwaarde beramings ook. So as mens nou hier bijvoorbeeld gaan kyk na die aantal kalvers per koe, ne, dan is net 2/3 van hulle wat die eerste keer gekalf het, kalf weer. En daarna kalf net 2/3 weer vir 1/3 keer. En daarna is die vrugbare oor. Jy kan sien, die is baie min erosie dan verder met die kalvers tot hulle natuurlijk die koeie te oud word om te kalf. Maar jou groot hekkie is om die eerste keer te kalf, en om dan weer te kalf, net 2/3 kry dit reg, en net 2/3 kry dit weer reg vir 1/3 keer. En dis so met al die rasse, nie net met Angus nie, kry hierdie patroon by allemaal. En dis net dood eenvoudig, omdat dit so moeilik is om die eerste keer te kalf, en dan weer te kalf. So, as ons die koeivrugbare teelwaarde beraam, neem ons net die eerste 3 TKP's in ag. So TKP1, TKP2 en TKP3 word gebruik in die koeie vrugbaarheidsteelwaardes. Ons kyk nie na die later TKP's nie. En dis een vraag wat baie opkom, hoekom kyk ons nie na meer nie? Hier is my koeie, sy is 12 jaar oud, sy 10 kalvers gehad. Hoekom neem nie al 10 TKP's in ag nie? En die antwoord is eenvoudig, as sy 4 kalvers het, is sy vrugbaar. Dit het ons nou gesien. Om nou aan te gaan met 6, 7, 8 kalvers, ons weet nou al klaar, sy is vrugbaar of sy is minder vrugbaar, of sy is nie vrugbaar as sy by 4 kalvers kom nie. En omdat daar so groot erosie is van die records, raak die contemporaire groep baie klein na 4 kalvers. Daai TKP
3 erfbaarheid is al klaar iets soos 2%. Dood eenvoudig om net vrugbare dier is wat oor is en baie min van hulle oor wat oor is. So, weer eens die sterkste aanduiding van vrugbaarheid is die eerste kalf en weer kalf. Daar is die moeilike ding. Dan het ons een lang lewendheid teelwaarde ook ingebring, net om die koeie wat bijvoorbeeld baie oud geword het, met baie kalvers. Sy is noodwendig vrugbaar. Partykeer gebeur er al iets in die eerste TKP is, of met die ouderom eerste kalf iets was met die contemporare groep wat te klein was, of wat ook al, en is nie in acht geneem, en dan kan sy wel by lang lewendheid weer daarby kom. Lang lewendheid, as die koei oud word, is noodwendig een baie vrugbaarheidskomponent ook, maar dit het ander komponente ook in acht, soos bijvoorbeeld fitness, sy kon hou tot op ouderdom, en wat hulle noem nie, likability, watter verse hou jy, daar is net plek vir 20% vervangingsverse in die ras, en so om enigszins te bewys dat sy vrugbaar is, moet sy al klaar geselekteer gewees het om gebouw te bly. So hierdie komponente is ook daarin in acht, maar daar is een vrugbaarheidskomponent ook. Een ander ding om te onthou is dit werk dier die stambome. So wat in die familie gebeur is ook belangrijk. En jy kan die koei kry wat 12 jaar oud is met 10 kalvers, met een lang lewendheid teelwaarde. En dit kan jy, sy is baie goed behandel, sy het genoeg kos gehad, sy kon makkelijk kalf, en, maar nie een van haar dochters is dit oorgeblij nie. Samoe het daar iets verkeerd gegaan. So, dis sy is een uitsondering, haar familie oor die algemeen bly nie in die ras nie. So, dit kan wel gebeur, dit werk in die stamboom, my familie, as ek sê, en wat in die familie gebeur, is ook belangrijk. As ons dan nou kyk na hierdie hele koei-kalf kombinatie op speen, dan is hier ook hierdie 3 subwaardes betrokke, kalfgroei, melk en onderhoud. Soos ons sê, swaarder speenkalf, dis die kalfse eie genetiese vermoë om te groei en om groot te word. Dit geef jou die kalfgroeiwaarde. Ons het 'n positieve druk daarop, want dit is die product wat jy by jou in verkoop. En dis baie belangrik, en dan die melk, van sy ma, sy kant af, dat is die omgevingseffek van die kalf, is sy ma sy melk, maar dis geneties vir haar, of sy baie melk het, of min melk het, is die genetische effek van haar, so ons sit daar op ook een speen, as positieve druk op melk, so, want dis wat op die ouwe einde die speengewig bepaal, is die kombinatie van die kalf, sy groei, en sy ma sy melk. En dan die hele ding van die onderhoud, ons wil die koei so klein as moontlik hê en sy moet so swaar as moontlik kalf selekteer. Daai kombinasie gaan ook van jou af hang. Party ouens soek groot koeie en groot kalvers, party ouens wat vooral baie ekstensief boer, sal miskien eerder 'n kleiner of 'n gemiddelde type koei soek, en dan relatief tot haar gewig soek ons dan ook 'n swaarder kalf. So, precies wat die koei grootte is, is jou besluit en jou bestuursomgewing, maar in die teelwaardes druk ons om dat die koei kleiner is ten opsigte van 'n groter kalf. So, ons sit 'n negatiewe gewig op volwassen gewig. So, as jy jou kalvers speen, weeg sommer die koei ook, en dan is 'n mate van haar volwassen gewig. En dan sal jy sien nie soos op 10% druk, negatiewe druk op melk ook. So daar is 'n positiewe druk op melk, maar te veel melk gaan veroorsaak dat haar onderhoud hoër is. So ons druk om hier 'n bietjie kleiner op die melk. So negatiewe gewig op volwassen gewig en 'n klein bietjie op melk geef vir die onderhoudsgewig. So uit hierdie kalfgroei melk en onderhoud is 'n swaarder kalf uit 'n ligter koei, kan jy maar sê, word bevoordeel. En dan, soos ek net nou gesê het, kyk ons na die geboorte gemaak, of die kalf gemaak, die gewig ook hierso, en dis dan net 'n negatiewe druk hierso, omdat jy weens die seleksie druk op speen, dat ook geboorte gewigte kan
hoordruk en dan kalwingsprobleme kan kry. So, dis dan jou sipwaardes wat jy kry vir jou koeiwaarde, is die vrugbaarheidswaarde, versvrugbaarheid, koeivrugbaarheid en langlewendheid. En dan hierdie koeikalf kombinatie wat jou swaarder gewig op speen, op melk en 'n negatiewe druk op volwasse gewig en dan die geboortegewig om dit ook in toom gehou te hou. Nou, soos julle nou seker kan sien, is jy tel nie net al die teelwaardes by mekaar en jy deel hulle deur 5 om by die koeiwaarde te kom nie. Dis nie so eenvoudig nie, van hierdie goed is baie belangriker as ander. En ons moet ook hierdie genetiese korrelasies en oorerfbaarhede in ag neem om hierdie gewigte te bepaal. So hier is die Angus koeiwaarde se gewigte. Ek dink nie julle moet te veel daar aansteer of dit 15 of 16 of 18% moet wees of wat ook al nie. Ons het hierdie goed, ek en Dr. Bobby van der Westhuizen het hierdie goed, daar is 'n teoretiese waarde en dan moet jy hom aanpas per ras. En dis 'n hele lang proses dat ons seker maak dat dit op die ou einde die diere is wat julle wil hê moet bevoordeel word in die koeiwaarde. Die genootskap het ook bijvoorbeeld gesê, kalfgroei is baie belangrik, ons soek een sterk druk op swaarder koeie, of swaarder kalvers en so aan. En al hierdie goed neem ons in ag om hierdie persentasies op die ou einde in ag te neem, is nou maar net om vir julle te wys hoe dit werk. Kalfgemak kry jy gewig van omtrent 15%, wat bestaan uit 8% geboorte direk, en 7% geboorte maternaal. Hierdie kalfgroei kom van die speenwaarde af, is so 28%. Die melkse druk is 15%. Die onderhoud kom van die volwasse gewig met 13%. Vrugbaarheid is 29%, wat kom van 10% vers vrugbaarheid, 9% koei vrugbaarheid en 10% langlewendheid. Kan jy so sien, vrugbaarheid en kalfgroei tel omtrent evenveel. Jy wil 'n vrugbare koei hê en 'n aanvaarbare kalf. Ons het al gesien as jy die vrugbaarheid, want jy dink vrugbaarheid is die belangrikste, meer as 50% tel, want as jy nie kalf het nie, kan jy nie aangaan nie. Maar as jy die vrugbaarheid te hoog druk, dan kry jy koeie met baie hoë koeiwaardes en hulle speen simpel kalfies. Hulle is of te klein of speen glad nie. So, jy moet hierdie hele ding in balans hou en dit is, as ons hierdie persentasies uitwerk, is dit die effek waarna ons kyk. En dan die sterre, dink julle het gesien, daar is sterre ook. Die sterre is so 'n bietjie van 'n gimmick om dit makliker en mooi en interessant te maak. En dit is waar ons die seleksiewaardes in waardes van 10 ingedeel het en om dan 'n sterindeling gee. Met ander woorde, sou die dier bijvoorbeeld 'n koeiwaarde hê van tussen 90 en 99, dan kry sy 3 sterre. En tussen 100 en 109 kry sy 3,5 sterre. En dan as die koeiwaarde of een van die seleksiewaardes, bijvoorbeeld vrugbaarheid of kalfgroei of melk, oor 130 is, dan kry sy 5 sterre vir daai ding. So, weer eens onthou, meeste van jou diere is gemiddel. So, meeste van die Angus het tussen 3 en 3,5 sterre. En ons sal nou 'n bietjie kyk wat die verskil is in 'n 3 ster en 'n 5 ster, maar julle moet regtig nie dink daar is iets verkeerd met 'n 3 en 'n 3,5 ster koei nie. As ons nou byvoorbeeld kyk hierso na die koeiwaarde, kan jy sien, meeste van jou diere 3 en 3,5 ster koeie. En soos wat jy ekstreem gaan, raak hulle al hoe minder, daar is minder 5 ster diere, en daar is bitter min half en 1 ster diere. So, hierdie diere wil julle in elk geval nie hê nie. Hierdie diere bly nie oor nie. Hierdie is nou al die lewendige diere. Meeste diere is hier so. Net so 'n bietjie gaan kyk die fenotipe in die sterre. As ons kyk van geboortegewig, so hierdie 1 ster koeie, maar onthou daar is baie min van hulle, is die geboortegewigte oor die 40 kg, so dis baie hoog. Hier is baie variasie om al hierdie punte onthou, maar gemiddeld doen die sterretjies toch wat ons wil hê, en die seleksiewaardes, en jou 5 ster diere het 'n baie ligter geboortegewig fenotipies.
teenoor speengewig, so hierdie 5-ster diere het 'n ligter geboortegewig en 'n baie swaarder speengewig. Sien, so ons het hom so gestel. As jy kyk na die volwasse gewig, so die koeie word kleiner hoe meer sterre daar is. So nou kan jy al klaar sien, dis 'n kleiner koei wat 'n swaarder kalfspeen met 'n ligter geboortegewig. Maar dis nie so maklik om dit reg te kry nie, dis hoekom daar minder diere is. Vrugbaarheid, hier is vers vrugbaarheid, hierdie diere met min sterre, hier is oor 1000 dae voor hulle kalf en hierdie is kalf baie vroeg. Maar onthou, hier is nou nog die bestuursaspek ook wat in ag geneem is hierso. TKP, hulle is vrugbaarder. Hy plat nogal heel af hier tussen 3,5 en tot by 5 sterre. So as ons nou kyk fenotipies gemiddeld, wat weeg julle Angus koeie van die lewendiges? Dan sit 'n geboortegewig van so 35 kg en 'n speen so 245 kg. Die koeie kalf gemiddeld op 31 maande vir die eerste keer en op 14 maande is die eerste TKP en die koe weeg gemiddeld 502 kg met die speen van haar eerste kalf. En as ons dit dan vergelyk met die sterre, die 3,5 sterk koeie, dan vergelyk dit baie goed. So is 55,000 koeie, so dit is waar jy gemiddeld lê en dit stem baie mooi ooreen. As ons kyk na die 5 sterk koeie, is net 200 van hulle en net 30 1 sterk koeie. Maar as jy hom kyk, dan sien jy 'n 1 sterk koeie, die kalf weeg gemiddeld 44 kg. 34,5 30 kg en dan so kan jy sien 203 42 ek kan dan nie sien daai ene is nog swaarder en die vrugbaarheid kom af, die TKP raak beter en die koeie raak ligter. So die 5 ster koeie is maar daai diere wat net daai bietjie beter is. As die 3 en die 3,5 sterre en hierdie 1 sterre is diere wat jy besig is om uit te selekteer in elk geval. 'N Groot koei met 'n relatief klein kalfie, gemiddelde koei met 'n gemiddelde kalf en 'n kleiner koei met 'n swaarder kalf. So, sommer net so vir interessantheid. Goed, praktiese voorbeeld. As ons nou begin kyk na hierdie waardes spesifiek, dan is nou hierdie koeie wat ons nou gekyk het. Onthou die kalf groei was 88. Dit is nou baie makliker, jy kyk net na hierdie paar waardes en jy kan dadelik sien hoe hierdie koe deel. Sy het sy haar kalf speen op 88, sy het nie juist melk nie. Sy het 'n klein kalfie by geboorte, maar jy sal dit half verwag. Haar onderhoud is 84, so sy is groter. Sy is daarom gemiddeld met vrugbaarheid, sy kry 'n koeiwaarde van 81 oor daai wat nie so goed is nie. En dis nie jy's 'n koei wat jy sal wil hê nie. Hierdie enetjie gaan vir jou beter doen. Sy het 108, sy het 'n swaarder speenkalf. Sy het genoeg melk, sy het 'n onderhoud van 104 met anderwoorde sy het 'n gemiddelde grootte so bietjie kleiner op grootte en sy's vrugbaar. Sy het 'n koeiwaarde van 108. Daai lê dalk 'n bietjie uit, is dalk 'n bietjie swaar as dit 'n bul sou wees om dalk nie op jou verse gebruik nie. Maar die teelwaarde lê mooi en sy kry 'n koeiwaarde van 108. Ek het nou sommer hierdie enetjie bygesit. Sy's lekker vrugbaar. Haar kalf is gemiddeld. Hierdie is ook naby aan gemiddeld. Onthou dit is 90 en 110. Melk is 'n bietjie laer, maar nie kritiek of enige iets nie, so sy kry ook 'n lekker gemiddelde teelwaarde. Ons gee ook 'n groeiwaarde waaroor ek nie nou vreeslik baie gaan praat nie. Dit is die teelwaardes in die groeitoetse. Die fase C's en fase D's wat hierdie bepaal. Met ander woorde GDT en voeromset en gewig wat ons hier uitkry. Gaan baie keer ook maar saam met die grootte van die dier. Jy kan sien hierdie 88 en 86 is min of meer wat jy sal verwag. 'N Bietjie beter gegroei hierso. Hoewel, dis redelik in lyn. Hierdie een het actually
baie swakker gegroei as wat jy hierso sou sien, maar dit is dit kan jy ook gebruik. En dan is dit produksiewaarde is 'n kombinasie van koeiwaarde en groeiwaarde 80-20%. So jy kan sien die koeiwaarde gaan omtrek, maar dit is dan 'n kombinasie van die twee wat jy dan ook gaan gebruik. So wat jy basies doen is as jy na veiling toe gaan of na jou koeie wil kyk, kan jy kyk na die koeiwaarde en besluit jy of nee, maar jy moet ook maar kyk na hierdie onderliggende deel, dat jy kan sien hoekom het hierdie dier 'n lae koeiwaarde gekry. Sy kon dalk genoeg hier gegroei het, maar baie lae vrugbaarheid gehad het, of wat ook al. So, dis maar belangrik om na hierdie teelwaardes ook te kyk, maar die koeiwaarde is een soort van een opsomming van die waardes. Hier is nou sommer net nog een paar voorbeelde van julle vijfster diere, wat verskriklik hoë koeiwaardes gekry het. Kan jy sien, baie sterk op kalf groei, baie sterk op kalf groei, en actually nie baie laag is op kalfgemaak nie. Jy sal verwag, hy sal onder 100 gaan hier, maar partykeer gaan hy na 70 of 60 toe, en dan is dit 'n bietjie kwaai. So hierdie is nogal 'n goeie verhouding met melk. Jy kan sien is 'n groot dier, maar weer eens daai twee en hierdie is 'n goeie kombinasie en is vrugbaar. Geef jou 'n baie hoë koeiwaarde. Hierdie kry ook 'n baie koeiwaarde weens baie hoë vrugbaarheid en eintlik 'n relatiewe klein koei wat jou swaar kalf gee. En jy het ook nie daar moeilikheid nie so. Maar hierdie diere is soos ek sê baie baie skaars, maar net ter interessantheid. En dan moet jy maar kyk, as jy groot koeie wil hê, met baie groei kan jy dit doen, en as jy nie sulke groot koeie wil hê nie, maar dan kyk jy ook na hierdie maintenance vaarde, of die onderhoudsvaarde, wat jy wil hê, dit allemaal van jou voorkeure. Daar het ek ook al gesê. Ok, is daar enige vraag voor ons met die genetiese verslag begin? Ja, ek wil ook nou gehoor het, Helena, of daar enige vraag is, so nou al een mond vol bestreek. Of het die manne nog tyd om te herkou? Maar hierso is een vraag, sien ek. Mag ek een vraag vraag? Ja, jy kan. Enige tyd. Die koeiwaardes, of excuse, die groeiwaardes, het een baie lae akkuraatheid in vergelyking met die ander eienskappe. Hoekom is dit? Omdat hy op die groei, op die naaspeense groeitoetse werk, en daar is relatief minder in die ras diere wat op in groeitoetse toets word. As jy in jou kudde die bulle toets, dan sal jou akkuraathede hoër wees. Met ander woorde, die vroulike familie van die bulle wat getoets word, sal een hoër akkuraatheid hê. Maar as daar nie familie is van bijvoorbeeld die diere wat naby familie wat gemeet is, dan sal die akkuraatheid laer gaan. Tanya, dankie. Sy. Enige nog ander vraag? Anders kan jy aangaan. Goed. Dit is dan die genetiese verslag wat jy elke jaar kry, of elke maand kry. Jy het gister of eergister weer een gekry. Net gou kyk hierso wat alles, al hierdie inligting is. En hierdie is 'n grafiekie, die eerste ene, en dis 'n opsomming van al die diere wat lewendig is in jou kudde. Lock, stock and barrel, bulle, koeie, kalvers, die hele lot. So dis die gemiddeld van jou, wat van jou kudde is. So nou vreeslike afkortings hier gebruik, so daar is geboortegewig en speengewig, en hier kan jy nou bijvoorbeeld sien, hierdie kudde is oor die algemeen bokant die lijn, bokant 100, en die speengewigte is hoër, en daarom neig die geboortegewigte ook hoër, maar die index draai om, so hy is 'n bietjie laer hier. So dit is heeltemal normaal so, en dan kan jy nou hierso sien, die melk is net so eventjies ondergemiddeld,
maar naast speengewig, volwassen gewig, GDT, voeromzet, al die goed is boek aan die lijn. As ons dan nou by die selectiewaardes kom, dan sien jy sien, kalfgemakwaarde is onder die lijn as gevolg van die geboortegewig hierso. En die onderhoudswaarde, omdat volwassen gewig boek aan die lijn is, sal onder, onderhoudswaarde ook hier onder wees. Sien, daar is die melk wat vandaan afkom. Maar vrugbaarheid is baie mooi, hoog, so dat hy vrugbaar, versvrugbaarheid, koeivrugbaarheid en langlevendheid. Vrugbaarheid is baie goed in hierdie kudde. En die koeiwaarde is ook hooggemiddeld groeiwaarde, produksiewaarde, so dit is opsomming van wat in jou kudde is. En hier is dan nou net die waardekies, ne? So hier is die eigenskappe, hier is die teelwaardes, so die van julle wat nog met die teelwaardes kyk, die gemiddelde teelwaarde, die gemiddelde teelwaarde index van jou kudde, en dis wat geplot is daarbo, en dan die gemiddelde teelwaarde in die ras. Ons het nie die teelwaarde index van die ras nie, want dis 100 vir al die eigenskappe. So, bijvoorbeeld speengewig, en so aan kan jy sien, die kudde se gemiddeld is 28.2, en die ras is 24.5, so die kudde is beter as die ras, so die teelwaarde index is 107. En hier is die selectiewaardes, en hier is ook die waardes wat nou op die vorige skyfie gedruk is. Dan het ons die genetische vensters, waar ons het net een bykie fijner opdruk. Soos ek nou gesê, daar is lock, stock and barrel, die bulle en die koeie en die kalvers en allemaal die mekaar. Net dat jy bijvoorbeeld kan sien of daar verskille is in die eigenskappe. So hier is die bulle op die plaas. So dis allemaal wat daar gebore is 2018 en vroeger, daar is 5 bulle. En dis basis die bulle wat die teler uitgesoek het. En dis waarschijnlijk waarmee sy koeie gaan paar hierdie jaar. Jy kan sien hulle lyk of hulle mooi uitgesoek is. Partykeer spring hierdie goed baie in en weer en dan lyk het nie as wie teler juist kyk na teelwaardes nie. Maar hierdie teler weet wat hy wil hee en hy selecteer spesifieke diere. Hierdie is die koeie, dis soos 2 jaar en ouer. En dis die koeie waarmee hy aangaan. En jy kan ook sien, onthou tussen 90 en 110 is gemiddeld. So bykie boe en bykie onder maak nie saak nie. Dit beteken dis gemiddelde koei en dis waarmeeste van die koeie lee is gemiddeld. Dan kyk ons na die vaders van die jongdiere, met ander woorde, die diere wat van 3 jaar en jonger wat op jou plaas gebore is, wat is die gemiddelde teelwaardes van hulle? En dit sal nou bijvoorbeeld KU bulle ook insluit hierso. En daar was 12 vaders hierso gebruik, en dis hulle gemiddelde waardes. En hier is die ou ladies, die koeie ouer as 6 jaar, daar is 30 van hulle in sy plaas. Sit het ook nou maar net in, baie keer as jy begin het, en dan het jy nou maar om koeie aangekoop wat jy kon kry, en hulle is nie altyd so goed nie, dan kan jy sien hoe het jy gevorderd is in hierdie ene en die vorige ene waar die koeie ouer is 2 jaar is. En dit kan jy nogal sien, partykeer as jy kudde is wat baie, baie lang al in bedryf is, kan hierdie dan vir jou wys, is die koeie wat bly, ne? Dis die koeie wat oorblij. Jy kan bijvoorbeeld hier so sien, hierdie koeie wat oorblij, wat 6 jaar en ouder word, het actually melk teenoor die jonger diere of hierdie bulle wat hy selecteer wat nie melk het nie. Dis dan nie, ek dink, ek kyk nou maar net hier so na die ding, elke ou sal beter weet wat in sy eie kudde aangaan. Dis nou maar net soort van denke wat ek gee wat jy kan kyk. Wat in jou kudde aangaan. En hier is dan die bulkalers, die vorige jaars kalers, die bulkalers en verskalers wat jy het, hoe lyk hulle teelwaardes. En jy kan nie sien, is redelik gemiddeld. Die bulletjies lyk of hulle effens hoër teelwaardes wat jy algemeen het as die verskalers, en so hy het waarschijnlijk die bulkalers met die laar teelwaardes reeds uitgegooi, maar die verskalers hou hy die swalie pad gemiddeld is, want hulle doen goed by hom. So is elke kudde maar sy story, so mens moet maar kyk by julle. Dan het ons die genetiese tendense, hierdie genetiese tendense
is al die colors wat op jou plaas in jou kudde gebore is. En so die ras is daai blou lijntje en ons gee die waardes hieronder op. Ek kon nou nie die tabelle hier inkry nie, maar jy kan bijvoorbeeld sien in 2012 was daar 6401 Angus colors gemeet vir geboortegewig en 3992 vir speengewig. Hierdie kudde spesifiek het 83 speengewigte gehad. Nou, 2012, 65 en 76 geboortegewigte. So, oor die algemeen is die kalor swaarder by geboorte en swaarder by speen. So, die verhouding mag reg wees. Want dis maar wat jy gewoonlik kry. Melk is redelijk op ras gemiddeld, hoewel hierso sien ons hy begin een bietjie dol hierso. Soos ek weer eens sê, dis maar vir elke kudde om self te besluit wat werk by hom en wat werk nie by hom nie. Daar is nie een universele deelbeleid wat geld vir al die kuddes nie. Dit hang af wat jou omgewing en jou omstandighede en dan wie jy jou diere verkoop. Koeie onderhoud, weer eens, groter koeie, groter kalers, swaarder by geboortegewig. En hulle is vrugbaar. So, dis baie nice. So, ek sê koeiewaarde is redelijk gemiddeld in ten opzichte van die ras. Die feit dat hulle so op en af spring, is maar oor aantalle. Weet jy, jy het net enetjie wat baie laag is, dan bring hy die gemiddeld af oor het minder aantalle is. En nou kan jy sien die ras trek baie, omdat het ter duisende diere is, trek die genetische tendense van die rasse. Redelijk plat. Sou jy so iets kry, is het weer eens aantalle. Hier is baie min diere wat nog geweeg is hier so. So hierdie laaste punt kan baie ver opspring of baie ver afspring en dan soos die diere meer word, dan trek hy in lijn met daai. So moet jy nie steur en met een punt wat so geweldig uitspring nie. Dit is dood eenvoudig baie lae aantalle. Dan doen ons dieselfde vir die naaspeense groeitoetse en hierso kan men sien hierdie spesifieke teler stuur net nou en dan diere na fase C en D en dis hoe dit in die vergelijking met die ras lê. En dan kry julle so 'n lysie en gelukkig sit julle allemaal na by julle rekenaar so julle kan seker sien wat die aangaan. En dis dan die lysie van die vaders van al jou diere wat jy het. Al jou koeie, al jou kalvers, ingekoopte koeie, alles. Hulle vaders word dan hier gelys. So hier is die naam en die pa en die ma en dan is die seleksiewaardes. Kalfsgemaak, kalfgroei, melk, onderhoud, vrugbaarheid, die koeiewaarde, groeiwaarde en die produksiewaarde. En dan al die teelwaardes. En hierdie spesifieke lys sê dan vir jou ook hoeveel nageslag daar reeds van hierdie bul is. So as ons nou hier kyk, hier is Red Fine Line Mulberry, is 'n ingevoerde bul. En daar is reeds 655 van sy kalvers geboortegewigte op die databasis. 440 kalvers van is gespeen. 85 van sy kalvers is deur 'n groeitoets. En hierdie is dan waar op die melk bereken is, so hy het 178 van sy dogters, het al 471 kalvers gespeen, ne? So klomp van hulle speen meer as een. Daar is bijvoorbeeld een wat nog net een dogter het, wat een kalf gespeen het, maar hierdie Red Fine Line Mulberry is baie, baie wyd gebruik in die ras, en as jy na sy teelwaardes kyk, kan jy ook sien hoe kom, hy het 'n koeiwaarde van 129, en swaar speenkalvers 123, nie erg swaar op geboorte nie, 102, sy koeie het melk, die diere is groter, maar dit kan jy daar ook sien, en die, die vrugbaarheid 118, so baie vrugbare diere wat hy teel, en jy kan het ook sien, hy is oor en oor gebruik, omdat hy aanvaarbare diere geteel het in die ras. So kan jy maar moet kyk. Ek gaan nie nou vreeslik aandag gee aan al hierdie ander die karkasse en die groei teelwaardes nie. Soos Chanel gesê het, hierdie is 'n mond vol, mens moet eers gewoond raak daarin, maar as jy
goed is om daarna te kyk, kan julle na hierdie ander karkas eienskappe ook kyk. Dan gee ons een lijst vir julle van al die bulle wat daar op jou plaas rondloop wat lewendig is en weer eens hulle seleksiewaardes en al hulle teelwaardes en jy kan kyk na teelwaardes of jy kan kyk na die seleksieindekse daar. Of jy kan hulle eerst net screen hier op hulle seleksiewaardes. So dis een lijst dan van die bulle en van die koeie. Ons sê ook die inteling daarso. Maar net probeer dat jou inteling nie oor 6% gaan nie. Dat is ook nou weer een onderwerp vir ander dag daai. En dan die bulle wat in groeitoetse was. So hierdie is bulle wat in jou kudde is, wat in een groeitoets was. So gee ons ook een bykie extra teelwaardes. In eerste plek al die toetsbesonderhede. En sy stamboom en so aan. En nie soos hulle koeiwaarde. So hierdie eerste bul het die koeiwaarde van 114. En daar is 115 en 96. En die speen direk. En dan die teelwaarde vir eindgewig, lengte, ramp en skrotum. En die karkas eienskappe ook, so jy kan dan sien wat is daar spesifieke bulse teelwaardes wat wel getoets is. Die percentieltabel, ek dink julle ken hom baie goed. En dan het ons 'n seleksielys op koeiwaardes, ons split hom op, bulle en koeie, en dan jou ouer bulle en of jou ouer diere, ouer as 2 jaar, met ander woorde wat redelijk waarschijnlijk gaan bly in jou kudde en dan die jongetjies wat jy nog moet besluit of jy wil verkoop of hou of wat ook al. So, hy selekteer op koeiwaarde, so hier is die 4,5 sterk koeie, 123 en 122 en daar is die akkuraatheid daarby en dan kan jy sien, oh, dit is baie groot koeie, dit lyk as baie groot kalf groei, maar die kalf gemaak is nogal groot. En hulle het melk. Dit is baie nice, vrugbaar, 4,5 en dan so kan jy ook jou diere verder selekteer. Goed, ek dink, spoor ons by die navraag kom, is daar nog enige vraag? Helena, dat nog niks op die chat deurgekom nie, maar enig iemand kan hulle mics unmute as hulle ietsie gaan wil vraag. Nog alright. Julle kan maar vra. Helena, ek dink ons jy kan altyd iets sê oor die akkuraatheid want verskillende eienskappe het verskillende akkuraathede vir dieselfde dier net vir die teelers verduidelik hoekom het een eienskap dan nou meer akkuraat het as aan die een. Jy het dit gesê van die metings, maar dat jy net dit duidelik sê. As ons nie so sommer kyk by hierdie seleksielys, kan jy sien kalf gemaak, 61 en 60, kalf groei, 67, want geboortegewig en speengewig word die meeste gemeet. Melk het gewoonlik 'n laer akkuraatheid, want jy meet om eers as die koeie begin kalerspeen, of as 'n bul se dogters begin kalerspeen, dan gaan hierdie akkuraatheid opgaan. So hy is 'n bietjie laer hierso. Onderhoud, hier kan jy sien, daai een is net 23 en van hierdie ander is 37. Dit is of die koeie geweeg word. Onthou, koeie geweeg word net gemeet, of ons neem net die metings as die kalf gespeen word. Want dis die meeste metings wat ons op die database het. So sal jy baie, baie sterk aanraai om, as jy jou speenkalers weeg, weeg sommer net die koeie wat. Dit gee jou al klaar inligting. As jy sien, jy is jou groot koeie wat oorslaan, dan is hulle dalk te groot vir jou omgewing, of wat ook al. So daar is heel wat inligting wat mens uit koeigewig uitkry, maar ons het dit nodig vir hierdie onderhoudsteelwaarde ook. So ons neem net die eerste 3 gewigte, wel, eerste 3 kalers in 8, maar omdat mens dan al een baie goeie aanduiding kry van koeigewig, ons gee wel 3, want het kan wees dat het een bykie varieer tussen gewigte, maar geneties sien ons die genetiese korrelasies tussen gewig 1, 2 en 3 is
oor die 90%. Dus een baie akkurate teelwaarde. En so jy kan vir die week sê, ek jag sommer die koeie oor die skaal ook. En soek sommer al die vleerjaarse speenkalers wat ook nog daar rond is op die plaas, veeg hulle ook. Dan het jy al klaar een groot klomp metings wat jou teelwaardes baie akkurater ook kan maak. So hierdie 37, 35, 33 is waarschijnlijk of self, ek weet nou nie, oor is bille, ne? So bille kan nie vir koeigewig gemeet word nie, dis hulle dogters of hulle maas, wat vir hulle die akkuraatere gee. So hierdie bille het waarschijnlijk metings, daai is een bykie verder, is dalk oma of wat ook al, of een sister wat geweeg is. So, dis die onderhoud en dan die vrugbaarheid is ouderdom eerste kalf en TKP, soos ek sê, weer eens ook, by die bille is het net vrouwelike familie wat die so tel en oor die algemene laar akkuraatheid as bijvoorbeeld kalfgemak en kalfgroei, wat jy soms self op die bil kan weeg, dan geef jou een hoër akkuraatheid. Die koeiwaarde is dan een combinatie van al hierdie en die groeiwaarde is, soos ek sê, die diere of daar familie gemeet is in die fase C of D en dan hierdie is dan net een combinatie van die twee. Ok. Goed, dan het ons een vraag gekry van Jan de Wet. Een bul met een hoë melk het gewoonlik een laag groei en omgekeerd. En dit is so. Daar is een negatieve korrelatie tussen melk en groei. En dit het maar te doen met energie paaie binnen in die dier. Hy is genetisch geraakt om te groei en dan sal bietjie minder energie oor vir melk. En as jy nou kyk na Holsteins en Jerseys, het hulle absoluut die pad omgegooi en baie sterk geselekteer op diere wat baie melk het. En dus kom jy ook nie sommer dat Jersey of Holstein in een voerkrasel kry nie, want die groei is net nie daar nie. So jy kry die negatieve korrelatie inherent. Vroeger jare, ek dink jy sal onthou, as ons wat nog kan onthou wat daar was, toe ons begin het met uitgawes, met teelwaardes, het jy baie diere gekry dat die bul is sky high op groei en baie laag op melk of andersom. Maar oor tyd is die diere redelijk uitgeselekteer, jy sien nie meer die vreselike extreme nie. Maar oor die algemeen kry jy hierdie ding, dat jy as jy vir net speen selekteer, dat jy die melk kan minder word, as jy baie melk selekteer, dat hy nie. So dit is definitief iets wat bestaan by al die rasse. So een mens moet, jy kry die diere wat beide groei en melk het. En so. Jan soek dan ene wat hoë melk en hoe soek ek so bul uit. So ek gaan nou probeer om te kyk of ons op Beef Bulls kan gaan, dat ek julle kan wys hoe werk dit. Is nou net sien. Dit sal werk, het hoort te werk. Jy gaan na www.sibeefbulls.com en dis Stamboekse soek engine, search engine, soos hulle sê. So as jy op www.sibeefbulls.com gaan, dan kry jy hierdie skerm. Jy hoef nie te log in nie, net as jy die paringsprogram wil gebruik, dan stuur ons net vir jou een paswoord. Maar jy hoef nie hierdie te gebruik om of een individuele dier te gaan soek nie en te gaan kyk wat is sy teelwaardes nie, of om, soos wat ons nou in hierdie geval wil, ons een group search doen. So, hier is een klomp tutorials ook, wat jy inligting gee oor hoe om te selekteer, maar kom ons kyk nou, ons gaan een group search doen, en het lyk of het werk, ja. Dan kry jy hierdie skerm, so jy selekteer jou ras, wat in hierdie geval, oeh, gats, julle prentjies is nou, skies, nee, Helena, ons kon goed sien daar. Jy is nou, gaan ek terug na ja, ek weet, ek moet nou net uitwerk hier wat ek nou hier gedoen het. Net na jou ander tab toe gaan. Share screen.
Excuse mense. Waar is ek nou? Daar is ek. So, ons selekteer vir Angus, diere. Ons soek die diere wat obviously nog lewendig is. En soek bulle. Hierso kan jy kies hoeveel diere wil jy hê moet op die skerm verskyn. So jy kan tot by 400 gaan, maar kom ons hou dit vir eers net tot by 10. En jy kan ook soek of die diere soek wat gegenotipeer is of nie, maar in hierdie geval soek ons al die diere op die database. En hier staan jou teeldoelwit wat default na kill value toe, maar jy kan ook jou eie koeiwaarde of jou eie index saamstel as jy wil. So jy kan daar ook gaan rondspeel. In hierdie geval kom ons sê op ons soek calf growth value en milk value, né? So kom ons sê nou maar calf growth value. Moet hy opsoek en dan hier is 'n belangrike dingetjie, hier sê filters. So as jy op hom klik, kry jy ook 'n baie nice skreentjie hierso en jy kan hulle selekteer op teelwaarde indekse, maar jy kan ook kies as jy op teelwaarde self werk, dan kan jy dit ook so kies, maar kom ons doen nou net teelwaarde indekse. Ons wil nie al die bulle in die ras hê nie. Ons soek sê nou maar bulle gebore in 2017 en 2018, né? Groter of gelyk aan 2017 en kleiner gelyk aan 2018. So net bulle gebore 2017 en 2018. Jy kan dit natuurlik daar stel net soos wat jy wil. Ons het al bo gesê ons soek bulle, so. En dan kan jy op al hierdie moontlike goed beperkings gaan sit. Net 'n woord van waarskuwing, as jy te veel goeders kies, dan kry jy geen diere wat aan al die vereistes voldoen nie. So, begin eers al eenvoudig en dan kan jy dit later verfyn. So, ons kan sê die calf growth value moet groter of gelyk wees aan 100. En die melkwaarde moet groter of gelyk wees aan 100. Ons begin eers baie wyd. Jy kan ook stel dat die akkuraathede oor sekere waardes moet wees. En wat 'n mens ook sal wil doen is byvoorbeeld dalk om beperkings te sit op calving ease of op fertility of wat ook al. Kom ons begin net eers met daai en dan skrol jy maar net af en jy sê search. En dan jy net weer afskuis en dan het hy die diere gekry. Ons het nou vir hom gesê bring net vir ons 10 terug. En hier is verskriklik baie inligting van hulle. So die jy kan sien ons het gesê calf growth en melk albei oor 100. So hierso is dit. En dan moet 'n mens ek dink ons gaan genoeg diere kry, so jy kan dan dalk besluit om dit oor 120 en 120 te sit. En hierdie is dalk nie wat jy wil hê nie. Dis dalk te veel. So jy kan 'n beperking sit op calving each is ook. So jy gaan dan nou maar net terug na jou filters toe. En ons kan dan byvoorbeeld sê calving is moet groter of gelyk wees aan 80. Ons soek fertility groter of gelyk aan 100. Ek kry nou maar sommer en dan die calf growth groter of gelyk aan 110 en die melk ook groter of gelyk aan 110. En dan soek jy dan maar so tot jy kry wat jy wil hê. Dit is baie groot dier, so jy kan daar dalk ook 'n beperking sit as jy wil. En ja, so kan jy nou maar soek tot jy kry, lekker speel tot jy kry wat jy wil hê. Al die teelwaardes is hier. En die teelwaardes, die akkuraatheid en hierdie kleure het ook 'n betekenis. Groen of rooi of swart of wat ook al. As jy hierdie sou wou druk, dan regsklik jy iewers enige plek met jou muis en jy sê vir hom print. En jy kies hierdie save as PDF, né? Daar kan jy drukkers kies met save as PDF en maak hom landscape. En daar is onder die inligting baie baie klein.
Maar als je dit zo wil uitdruk, kan je dit ook zo doen. Hij past net mooi, die 10 billen past al op 1 bladzij. En als je dan druk save, dan bear hy dit iewers op jou rekenaar. So, ek weet nie of ons nog iets moet kyk nie. Ek het al hoor by die telers, help die voorbeeld op hierdie soektocht by SAB Pools om dan sulke diere, bulle, baie koeie te gaan uitsoek en te gaan sien hoe hulle teelwaardes lyk. Want Helena, as ek het reg het, al die Angus diere se inligting is oop van die ras op SAB Pools. Ja, jy kan enige bulle, so jy kan die top bulle op koeiware gaan soek of op 'n kombinasie van jou eie teelwaardes of jy kan eintlik baie daarmee doen. En dan as jy wil kry wat van jou hou, kan jy dalk die teeler kontak en hoor of hy te koop is of wat ook al. Ja, want as jy op die naam geklik het daarvan die bulle, dan gee vir jou die eienaar wie die eienaar is en die teeler is van daai bul of queen. Ja. Ook okay. Wie jy, Helena, kan jy iets vra of spraak? Ja, jy vraag is. Wie jy, baie dankie, dit is vir my, ek wat die navraag gedoen het, baie dankie, dit het al baie. So voor julle my teeling nou doppel, jong, nou gaan ek met rasse skere voor en toe gaan. Nee, weet jy, maar is lekker jaar, en is baie dankie vir die interessante aanbieding. Maar kan jy die rooi bulle en die swart bulle skei, of is dit nie moontlik nie? Ek weet nie of hy die kleer daar op het nie, maar ons sal het kan eindelijk opsit, as jylle dit wil hee. Want het is op die databasis. Ja, ek sal met Bobby praat, ja. Ek wonder of die kleer hier op is, ek geloof nie, hy is hier op nie. Want jy sien, dit sal het verskriklik vir gemakkelijk, anders moet jy nou elke bolse naam. Ja. Ja. Ok, dankie nou. Ek sal vir Bobby vra dat hy dalk die kleer ook hier by sit vir die ja, dis 'n goeie punt daar. Kiek net gou vir daar. Sorry Jan. Gemute. Was hy gemute? Want Jan is weer gemute. Wie, dankie, ek is klaar hoor. Okay. Daar nog iemand wat iets wil vra? Ek sal met die e-pos hierna vir almal net weer die link stuur tot SAB Pools in die e-pos sodat jy sommer die skakel van daar af kan deurwerk. Wat sê, Helena, is daar dan nog geen ander vraag is nie? Sê, as daar iets weer na die tyd opkom, kan jylle maar laat weet, sal ek Helena se kontaknommer daar vir jylle gee. Is reg, jylle kan enige tyd vra vir Chanel, of vir my, of e-pos. Jy wil weet hoe kom jy op geval het, of wat ook al. Ja, ek sien Nico vra of die PowerPoint self of jy dit sal beskikbaar stel, Helena. Ons kan dit ook doen. Ok. Ek sal dit ook vir jou stuur en dan kan ons dit uitstuur. Is reg so, Nico. Soos ek sê, as daar enig iets verder met na hierdie, as ons nou afsluit, hier so na, pop iets op, of iets maak nie sin nie, skakel, e-pos, bel, dan help ons julle van daar af. En so graag wil julle 'n bietjie werk met julle data, dat dit prakties begin sin maak by julle. Goed, baie dankie. Goed.